Suid-Afrikaners het maar 'n koneksie met Cuba. Al is ons soms nie bewus daarvan nie. Ons mans van 'n sekere ouderdom het natuurlik die grensoorlog koneksie. Dan is daar die alomteenwoordigende T-hemde met Che Guevara se gesig op. En baie keer weet ons nie eers wie is die vent wat so op almal se T-hemde pryk nie. En dan het ons ook die Kubaanse hospitaaldokters in die Suid-Afrikaanse platteland. So op een of ander manier speel die Kubaanse koneksie maar 'n rol. En dit is eintlik fantasties lekker om die land te gaan besoek en te sien maar waaroor gaan al die boei. Cuba is eintlik so 'n bietjie vasgevang in sy eie geskiedenis en ook met waar hy geleë is in die wêreld. Van julle wat dalk al van calypso musiek nog kon onthou, dit is wat elke dag nog steeds in Cuba gespeel word. Deel van die Bahamas, deel van die Caribbean. En dis eintlik 'n ou land. Alles is so pragtig. Alles gebeur met 'n baie stadige pas. Die voertuie slaan jou asem weg. Hier in Suid-Afrika word ons opgewonde as ons in 1950 brullende V8 van ou Amerikaanse motors sien. Daar is net so 'n groot oorvloed. Dit is letterlik ontelbaar. Ek praat nie van honderde nie, daar is letterlik duisende ou voertuie. En 'n mens is eintlik verras om te dink hoe deur al hierdie jare van Amerikaanse sanksies, hoe al hierdie voertuie aan die gang gehou word. En van hulle is pragtig, of jy nou van Barbie Pink hou, of jy nou van Baba Blou hou. Daar is verseker 'n kleur oop V8 Chor wat jou sal vat vir 'n reis om die hawe of 'n reis deur Havana, hoe jy dit ook al verkies. Die platteland is ontsettend mooi en groen en vriendelik. Die hotelle aan die seekant is regtig van hoë kwaliteit. Die mense probeer ongelooflik hard om jou ervarings 'n goeie een te maak. Ja, daar is sekere van die dinge soos melk en kaas en dinge waaraan ons gewoond is wat nie voor die hand liggend is in Cuba nie, maar dan maak hulle beslis op met hulle drankies soos daiquiris en die geskiedenis van Ernest Hemingway, die wat hou van boeke lees en Old Man in the Sea en Moby Dick ensovoorts. Hemingway se voetspore lê baie diep in Cuba vertrap. En gee die mense 'n kans. Dit is 'n ervaring, dit is lekker rustig, dit is 'n vakansie, dit is nie net 'n reis wat jaag van een plek na die ander plek nie. En jy kom terug baie dankbaar vir wat jy het in Suid-Afrika, maar ook met baie groter begrip van hoe Cuba opgeëindig het waar hy vandag is. En ook dat 'n mens half die mense jammer kry en al wens dat hulle politiekery ook tot 'n einde moet kom en dat hulle ook hulle regmatige plek in die wêreld sal inneem.